Dis Anders Visser van die Oudtshoorn en Koerant. Dis maandag 14 december. Ek is behoek van Langenhovenweg en Rademeierstraat, waar een vrachtmotor en een Volkswagen Polo in mekaar vastgerij het. Volgens die bestuurder van die vrachtmotor het hy nie gesien die Polo is links van hom, toe hy links gedraai het nie. Die Polo was in sy blinde kol. Die bestuurder van die Polo is hier op die toneel, sy het nie seer gekry nie.